Goedemorgen graad 12's, weer eens baie welkom. So verlede les het gegaan oor jou siektes wat jy gekry het. Ek gaan so 'n bietjie aangaan oor dit, die verkoming daarvan, die behandeling, wat ons als mens kan doen. So, jy ken al die drill hierso, in die einde sal ek jou huiswerk vir jou gee ook, maar jy moet asseblief al die slides in jou boek neerskryf, en dan net die activiteit voltooi aan die einde. So, die ingrypingsstrategie verswak gezondheid, ongelukke, krisisse en rampen. So, ons as individue kan baie doen om siektes te voorkom en onszelf gezond te hou. Ons land kan ook doeltreffend ingryp en aanneem om een gezonder nasie te verseker. So, daar is 'n paar stappe wat gevolg kan word om daarmee te help. Dis die voorkoming en vroeë beheer, vroeë opsporing, die behandeling en dan sorg en ondersteuning. Jy sal sien, met sorg en ondersteuning gaan het oor jou aktiwiteit, so die ander drie bespreek ek vir jou mooi en dan die sorg en ondersteuning moet jy dan die aktiwiteit beantwoord. So voorkoming en vroeë beheer kan ons vandag sien as leefstijlsiektes in vandag is 'n groot en wêreldwye gezondheidsprobleem en die meest algemene wijze van voorkoming is gezondheidsopvoeding wat mensen bemachtig met inlichting om een gezonde leefstijl te veranderen. En dit staan ook dan bekend als jouw primaire voorkoming. Jij moet alsjeblieft dit weet. En dan die volgende 5 acties kan dan die risico van leefstijlsiekte met 80% soveel as 80% verminder. Eerstens is het meer fysische activiteite, dan as jy rook en alcohol gebruik om op te hou daarmee. Jy moet 'n hoë vesel en 'n lae vet dieet hê. Jy moet jou liggaamsgewig beheer en dan moet jy leer hoe om spanning te hanteer. Daaronder staan dan ook nou vir jou. Dit is belangrik om kinders reeds vroeg oor gesonde leefwyse gewoontes op te voed, aangesien baie van die siektes hulle ontstaan te danke het aan ongesonde dieete en oefengewoontes wat in die vormingsjare van 'n kind se lewe vasgelê is. So jy weet, ek meen jy ken al oor dit kom nou hoe lank en jy leer oral van dieselfde tipe goed. Maar het is om jou te kan beskerm en dat jy jouself kan help om die regte besluite te maak aangaande jou gesondheid, jou oefengewoontes en dat jy sal weet hoe om dit te kan doen. Dan die regerings kan ook leefwyse siektes voorkom deur 'n beleid wat 'n gesonder lewe ondersteun op te stel. En hulle het al 'n paar van dit gedoen en ek noem vir jou 'n paar ingrypings wat al deur die land aangeneem is om die voorkoms van rook te verminder. Soos byvoorbeeld, jy sal sien daar's glad nie meer tabakadvertensies op die TV nie, dit is heeltemal gestop. Sigarette het al hoe duurder begin raak. Dan ook op die pakkie sal jy sien daar's gesondheidswaarskuwings. En dan mag ons ook nie meer enige openbare plekke mag dan nie meer gerook word nie. En dan is daar ook dienste wat mense kan help om op te hou rook. So dit is goed wat klaar hierdie regering al in plek gesit is om mense te help met hierdie belangrike ingrypingsstrategie om mense te help om minder te rook. Dan swak gesondheid, ongelukke, krisisse en rampe, kan gesien word dat het nie buite ons beheer is nie. Dit kan beheer, vermy en voorkom word. Maar swak gesondheid is 'n swak leefstylkeuse wat lei tot swak gesondheid. Dit dra by tot of onveilige seks kan lei tot seksuele oordraagbare infeksies, dis nou sexual transmitted disease, is dit in Engels. Rook kan longkanker veroorsaak, alkoholmisbruik kan lei tot lewersiektes. Ongelukke, dit is 'n onverwagse en onbeplande ding wat met mense kan gebeur,
Maar wat het kan verminder, is om niet te vinnig te bestuur nie, en ook niet onder die invloed van drank te bestuur nie, want dit leidt dan ook tot meer ongelukken. Krisisse, een noodsituasie wat tot groot spanning en opstanding leidt. En bijvoorbeeld een man wat zijn vrouw verlaat voor een ander vrouw of een ander familie, en hij los dan door familie en zijn vrouw om voor zichzelf te zorgen. Rampen, dit is een groot tragedie of verwoesting, en dit kan door mensen of natuur veroorzaakt worden. So die hantering van rampen. Rampen kan leiden tot trauma. En trauma betekent dan dis 'n ernstige lichamelijke besering of skok. Hulle in Engels noem hulle dit post-traumatic stress disorder, is een langtermijn gevolg van slechte ervaring. So as jy dalk trauma beleef het, en jy kan nie oor dit kom nie, noem hulle dan dat jy PTSD het, wat dan post-traumatic stress disorder is. En type voorbeelde van dit is dan mensen wat gesinsgeweld ervaar het, verkrachting, by misdaad betrokken was, of natuurlijke of mensgemaakte rampen oorleef het. En dit kan dan lei aan emotionele spanning, onttrekking of afhankelijkheid. En dan jou emotionele reaksie sluit dan in wat jy sal kan kry, nie kan kry nie, nie sal kan kry nie, maar wat jy miskien kan kry as gevolg van jou PTSD, is jy rou, jy het woede, jy het agressie, en dan is jy depressief. So na die ramp mag dit dan moeilik wees om te konsentreer, of om te onthou en besluite te neem. Mense kan gedisoriënteerd voel, verward en onseker oor wie jy is, en waar jy is, en wat om te doen. So hier is alles belangrike kenmerke wat jy kan uitken van iemand, wat dalk in een ramp betrokken was, en jy vermoed ook die persoon lei aan PTSD, is dit die goed waarvoor jy moet uitkyk, en dan kan een mens van daaraf werk om dan hierdie persoon te help met die trauma, en om tot een gevolg te kan kom, om daar die persoon te kan help. So die vroeë opsporing van enige leefstijlsiekte. So die doel van vroeë opsporing is om vordering van die siekte te verminder, deur die behandeling vroeër te begin. En op die manier sal behandeling die effektiefste wees, en dit staan dan ook bekend as jou sekundêre voorkoming, want dan sit na die eerste een was primêre, en dan hier is na jou sekundêre voorkoming. So verpleegsters in primêre klinieke en ook dan nou dokters en allemaal, kan dikwels basiese vroeë opsporing toetse doen, waar die vroeë waarskuwing tekens van siektes soos TB, diabetes, hypertensie en kardiovaskulêre siektes en MIV kan uitwys deur middel van die volgende. Hulle doen 'n hoë bloeddruktoets, cholesteroltoets, hulle kyk vir beskadigde longfunksietoetse, glikose intoleransietoets, een toets wat proteïne in die urine meet, een toets wat jou lichaamsgewig meet, een bloedtoets wat kyk vir MIV, en dan een speekseltoets wat kyk vir TB. Hier sal jy sien dat ek vir jou een foto gesit van hoe gesonde longe lyk teen een persoon wat met TB gediagnoseer is. So dis die type longe wat jy kan kry, of hoe jou longe gaan lyk as jy dalk met dit gediagnoseer is, en daardie persoon moet dan dringend hulp kry. So die vroeë opsporing is baie belangrik vir siektes soos TB en MIV. TB is geneesbaar, maar MIV kan verhinder word om vigs te ontwikkel as dit vroeg genoeg ontdek en behandel word. En dan omdat MIV die immuunsysteem verswak, loop 'n persoon wat met MIV leef die risiko om ander infeksies op te doen. En dan nou, TB is die algemeenste infeksie
wat dan veroorzaakt dat een persoon doodgaan wat HIV het. Vroeg voorkoming van TB en HIV sal ook help om die oordrag van die siekte na ander te verhoed. So dit is baie belangrijk dat een persoon wat vroeg gediagnoseer is, baie vinnig hulp sal kry om te kan verseker of dit minder te maak dat het aan ander mense oorgedra word. Dan die behandeling, dus op een medische gebied is het nou moontlik om baie leefstijlsiektes met medikasie te beheer. Bijvoorbeeld hypertensie kan beheer word met medisyne soos alfa en beta blokkeerders. Diabetes kan beheer word met hyperglycemiese middels. Kanker word dan behandel met bestraling of chemotherapie. En dan die meest algemene behandeling vir vigs is een antiretrovirale therapie. En dan een antiswambakterie word gebruik om TB te behandel. Dit is belangrijk dat je ook weet wat se behandeling vir elke siekte daar is en dat jy dit kan uitken. En dan nou jou huiswerk vir vandag, het ek nou in die begin vir jou gesê, onthou asseblief om al die slides in jou boek neer te skryf, en dan asseblief activiteit 5 op bladsy 180 en 181, maak seker dat jy kyk op bladsy 181, want daar die gevalle studie gaan vir jou vragies, maar die activiteit sê dat jy in saam met 'n maat moet werk, wat jy ongelukkig nou nie gaan doen nie, maar jy gaan alleen werk, en dan net die 4 vragies vir my beantwoord, en dan sê ek vir jou baie dankie vir jou tyd, onthou asseblief jou taak, dis baie belangrik, hy tel baie punte, en dan lekker werk, lekker dag, bly in die huis, draai jou masker, tot ziens graad 12.